Kom hy uit sy kilien. Die vla wat opgaan. Thuisspan is voor in hierdie wedstrijd. Moes. Van die bal beskikbaar het by sy voete. Dan gaan hy klein kynkie toe. En hy het steken gedoen, dat is Visser. En hy klop die man voor hom. Steeds Visser. Bal uitgekry. Moes wat optel. Joseph. Lang aangegee. Oktober. En hy sien die doelheid voor hom. En hy gaan hom kry. Hy won Oktober. Van die eerste drie in die wedstrijd druk. Vla wat weer opgaan. Van Joseph. Kilian wat om lang kyk. Tref hy om goed. Vla wat opgaan. 16. 10-6. Goed getref. Die vla wat opgaan. 9-10. Sit die telling. 22-12. In die guns van die besoekers. Diep geskop deur die besoekende loskakel. Gladwin Josephs. Veld afgeskop. Die uitzij Gillian dan. Twaalie vir die besoekers. Met die aanval waar hy begin. En nou is het Kleinmond wat kan klein sien. Drie sê die skeidsrechter en die besoekers wat sy verdediging uit mekaar uitval. By die laaste beweging. Wat drie punte gaan wil bijvoeg vir sy span. En hy maak geen fout met die een. Kleinmond Josephs. En goed getref. Via sy suksesvol. Sake wat gelyk op as hier op Kleinmond. Via zat Karel zo om aan. Kilian. En dan fight speel. Fight met de beweging. Abong Gillian, hij klopt zijn man. En hij is oor die doellijn. De kede Abong Gillian. Uitstekend gedoen die Kleinmond. Prachtige beweging. Voor Reinsers. Taurie wat die bal net ver in die lijn staan. Visser. Regheid gemaakt en dat vat 2-3. 4 man om hem grond te vat. Op die voorvoet is die bezoekers. Die doellijn wat vink. Die bal is beskikbaar. Duivits wat om het steken aangee. Die skeidsrechter.
3 word toegekend. Joseph. Gladwin. Joseph. Ongelukkig is het niet daar en steeds loopt Kleinmond voor in die wedstrijd. Met Piki meer as 'n minuut speeltijd. Bredasdorp wat weet dat hulle loop achter. Teruggeskop die Karelse. En dis die wedstrijd. 23-21. In die guns van die tuisspan. Dit was die man of the match, Isaac Gillian. En dit was die crowd. We are done, Kleinmond.